Good morning. Dit is altyd lekker om die dag so te kan begin. Natuurlik met 'n heerlike warm koppie koffie in die hand en hoe maak hulle altyd geselskap soos die? Net so, Pieter, en as ek so loer, dan lyk dit vir my of Tuis van vroeg af al somme doen. Of hoe, Tuis? Ja, ek is nou maar ou wat maar like om my syfers agter mekaar te kry. Jy weet, met my slippers. Oh. Amper het jy daai move gesien, wil jy weer sien? Kom doen hom weer. Nice, hè? Wow. Ek kom Waar kry is die tot paal hier. van It's gister? amazing. Ja, lekker soepel. Ek is soepel, maar ook baie gelukkige Hemelvaartsdag vandag. Ja. Baie dankie, my vriend. Baie baie dankie. Groot dinge. So I wanted to say, I don't know if you noticed, but Taste obviously kicked it off for us. We are all wearing our slippers today to remind everyone that tomorrow is Reach for a Dream's Slipper Day. So remember to buy your stickers and wear your slippers in the name of fun, hope and making dreams come true for the kids that really need them. Ja, maar laat ons bietjie sien hoe lyk. Kyk hoe pragtig is daai slippers. Oh my word, very colorful. Tasie? Kyk net hoe pragtig. Dis hy, so Harsy. agterop hoor. Net sien regte slip. Oh, check kyk. Kyk, kyk, hy het eintlik nou net die kuite afgeshow. Yes, daar's 'n paar tannies wat sê kyk, daai mannetjie se kyk. Maar So onthou jou slippers vir môre is 'n amptelike slippersdag. Ons het natuurlik 'n heerlike program vir julle beplan wat vandag aanbetref. Ons gaan by die oudste radiobeheerde vliegtuigklub in Pretoria kuier. Arnold is hier met jou sporthoogtepunte. Ons gesels oor tuisversorging vir jou geliefdes en natuurlik die musiekgroep Vrede is hier met 'n splinternuwe enkelsnit. Onthou, jy kan saamgesels en van jou laat hoor, skandeer net die QR-kode wat nou daar op jou skerm verskyn en dan stuur jy vir ons 'n WhatsApp. Ek het al 'n paar WhatsApps gekry wat sê man, ons geniet die program en man, ons mis dit nie in die oggend nie of ons kan dit nie so vroeg beleef nie, maar later met die herhaling dan is ons saam met julle. So baie dankie daarvoor. Jy moet tog daai WhatsApp boodskappe vir ons ook aanstuur, Pieter. Ons wil ook Ek deel dit graag. daarvan bewus wees, hoor. Moenie dit vir jouself hou nie asseblief. Nou dis nou tyd vir ons oggendpraatjies en ek wil gou by my kollegas hoor. Avos. Ek meen, hulle kos deesdae amper 'n karpaaiement. Maar hoe besluit julle wanneer 'n avo ryp genoeg is om te koop? Wel, jy voel mos of hy so ou sagtigheidjie aan hom het, is dit nie? Jy moet eintlik nie, maar Is goed, dit is wat jy doen, Thys. Ek weet Jy doen nie inkopies Nee, ek wil jy net maak sê. nie die somme. Ek eet hulle net. Ek moet bieg, ek doen wat Pieter doen, maar nie so hard nie. Nee, voel hom ons maar net so bietjie. Ja. 'n Bietjie. Ek weet in 'n stadium het hulle gesê mens moenie daaraan druk nie, Ja. maar as jy daai boonste stukkie, as jy hom kan uithaal, dan Afhaal, beteken ja, dit hy waar is die Sy ryp kop genoeg. eintlik net op. Dit het ek Ja. ook gesien, ja. Nou goed, ek dink wat baie interessant is, is dat slim skandeerders in Europa nou toets of jou avokadopeer ryp is. Wat nogal interessant is, supermarkte in Nederland en Switserland gebruik nou KI-toestelle wat kopers help om ryp avokados te kies sonder om aan die vrugte te druk. Die tegnologie ontwikkel deur die Nederlandse maatskappy One Third verminder voedselvermorsing en het reeds tot hoër verkope gelei. Nou Duitsland en Brittanje beplan ook toetsprojekte en die hoop is dan om die stelsels binnekort uit te brei na ander vrugte soos mangoes, spanspekke en kiwis. Nou ek het 'n video gevind van hoe dit werk, so kom ons loer gou daarna. Okay, I'm at my local grocery store in Germany, and look at this. So I have an avocado, and you put it in like this, and it tells you how ripe it is. So this is a 78. And then you get another one. 42. 80. I think this is so cool. Ek dink ook so. Dis vir my baie oulik. That is very cool. Tegnologie. Imagine. Ja. En het julle agtergekom is ook die bokant wat sy dan hou sodat hy dit kan skandeer. So ek wonder of julle dink so iets sal hier in Suid-Afrika ook werk. Ish. Genoeg gesê. Thys. Pieter? Ek dink regtig dit behoort te werk. Dalk moet daar een wees wat hulle dan kan toets iemand in die winkel en dan verpak hulle hom vir ons vir ripe and ready. Ja. Maar ek dink ons verpak dit klaar. Jy weet, in sekere supermarkte wat pas O, jy klaar kom tog uit in die geprepackaged is en hy winkel. sê ripe and ready. Jy weet presies wat jy sê. Ripe and ready, maar dis 'n huisepaaiement wat jy moet Ja, betaal. wat ripe and ready is, wat nou weer saamstem met jou dan nou weer Ara. So ja, ek dink as ou jy daai kliphardes mos kry. Ja. Jy sien, daar het ons nou agter die kap van die byl gekom. So Thys hoef nie te voel Of dit ryp genoeg is nie, want hy koop gewoonlik dan nou daai. Ripe and ready. Nee, regtig nie. Maar dis Maar as jy in elk geval een van daai koop wat 40% is soos daar, dan koop jy net die koerant. Onthou, die ou mense het dit altyd dan toegedraai. Dis En dan altyd gaan wat berl hom ja. onder by 'n plek vir so 'n week of wat. Of iemand het gesê as jy iets wil laat ryp word, sit net 'n piesang langs dit en dan gaan dit baie gou. Aktiveer hom ook. Ja. Lekker Great. stories oor die ewe. Baie dankie daarvoor, Els. Ons is vandag behoorlik in die inkopiesentrum en daar by die vrugte en groentewinkel en die kaaswinkel, want wat gaan nou beter is beter met 'n ryp avo as 'n kaasrol? Maar dis nie die kaasrol waaraan jy dink nie. Every year in May, hundreds of people risk their lives at Cooper's Hill in Brockworth, England, for one of the world's absolute strangest and most dangerous O, ek het dit gesien. sports. The cheese roll. Die reëls is eenvoudig. 'n 3 kg wiel double Gloucester kaas word van bo na byna vertikale heuwel afgerol en deelnemers jaag agterna. Die eerste een oor die wenstreep wen die kaas. En die tradisie dateer uit ongeveer 1826, maar niemand is seker van die oorsprong nie. Vandag lok dit deelnemers van reg oor die wêreld. Brockworth se eie Chris Anderson het al 23 keer gewen, ondanks gebreekte bene en haarsingskuddings en die feit dat hy nie eers van kaas hou nie. Oh. Let's take a look at the video. Nee. Dit gaan niks oor die kaas nie as ek dit so. Oor asie kaasie. Of is dit 'n mens? Dit is 'n mens, Pieter. Okay. It's a bird. Daar It's a rol die plane. kaas. Hulle kan nie eens die kaas Kaasrol. sien nie. Maar weet jy wat is vir my die snaakste oor daai video? Is daai mense in die suits wat heeltemal hulle lyk soos daai morph suits waar alles in een kleur is. Is hulle nou 'n span of dra hulle daai suits om hulle self te beskerm? Ek het die wenner se beserings eintlik gesien. Ek sê die wenner so, want hy was covered in bruises and scratches en ek weet nie. Ek hou nou van kaas, but I don't know if I'm prepared to Dit roll lyk down vir a my hill na in 'n England once a kompetisie. year. Dit lyk vir my na 'n kompetisie waar die kaas spat. Nou ja, toe. Maak so lank vir jou 'n lekker koppie koffie, want ons gaan net hierna terug wees. Ons het baie wat op die program voor lê vandag. So met daai koffie maak vir jou sommer 'n avo en kaas toastie. Hopefully you don't have to roll down a hill to go and find the cheese for your cheese and avo toastie. Rol uit die bed uit. Ons kuier net hierna verder op Goeiemôre Good Morning. Daar is sport op pad. Ons kyk na 'n radio controlled helicopter things. Lots on the way. Bly ingeskakel. Ons slipper. Kry 'n koffie. Dis 'n mooi slippertjie.